Goedendag en welkom bij Expressions. Mijn naam is Alfredo en het is voor mij lekker om samen met u te keer. En in hierdie koue weer gaan ons lekker gesels oor muziek en die lirieke daarvan. So gryp 'n koffie en dan gesels ons na die break 'n bietjie verder oor vandag se liedjie. Nou, welkom terug. Nou, vandag gesels ek met Zari Broodryk. Zari is deel van ons personeel en sy doen die editing en doen ook van die camera werk. En het is voor mij lekker om samen met haar te gesels voor die camera vandag. Zari, welkom en hoe gaan het? Hallo Alfredo. Och, het is voor mij lekker om hier te wees en het gaan baie goed met mij. Ek moet sê, ek is baie opgewonde oor die liedjie wat ons vandag gaan bespreek. So van die liedjie gepraat, ons praat vandag oor Reckless Love en dit word gedoen deur Corey Ashburn. Nou ons is baie bekend met dit in die gemeente en ek wil glo dat gemeentes reg oor die land of oor die wêreld ook bekend is met die liedjie. Net om agtergrond te gee van die liedjie, Reckless Love is een van Corey Ashburn se enkelsnitte op die album wat hy getitel het, of sy tweede studio album wat hy getitel het, Reckless Love. Wow, okay, so eigenlijk wat jy van sê, Alfredo, is dat hy die liedjie en die album precies dieselfde naam gegee. Dit is eigenlijk so mooi, want ja. die liedjie gee dit eigenlijk meer, dis kan meer lig op die liedjie wat ja. So mooi is. Ja, so, wel, het was een obvious keuze, so een goeie liedjie, so hy het sommer sy album ook getitel Reckless Love. Wow. Hy is die medeskrywer van hierdie liedjie met Caleb Calve, is die ou wat hom gehelp het, en dan Rand Jackson is ook ou wat saamgeskryf het op hierdie liedjie. Liedjie het so goed gedoen op die Billboard charts, dis nou die music charts, dat het in 2018 die beste Christian song die titel as die beste Christian song gekry het. Okay, wow. Achievements wat dit ook gekry het, is dat in hy selfde jaar in 2018, was dit, ek dink, op die Dove Awards, het hy Worship Song of the Year en Song of the Year, het hy gewen. That's amazing. En dan in 2020, het hulle het weer oorgedoen, of het Corey het weer verwerk en oorgedoen, en dan het hy vir wat is die meisjes naam, Tori Kelly, denk ek, oh, wow. Het hy gefeature op die song, en dan op dit, het hy ook een boek uitgebring, wat hy ook genoem het, Reckless Love. Sjo, dit is omtrent te groot. Ja, dit is een devotional boek, en het was genoem Reckless Love, en dan sê a 40-day journey into the overwhelming, never-ending love of God. Oh, wow. So, as u daar die boek wil gaan lees, of hy devotional boek wil gaan naslaan, kan u het doen. Vir my is die liedjie baie exceptional. Praat van hoe die Heere ons lief het, met een onvoorwaardelike liefde, en dan waar baie mense dink, hulle het die Heere gekies, verduidelik die liedjie ook, of verduidelik die liedjie, dat die Heere eindelijk vir ons gekies het, en ons persoon het. As ek musikaal gaan kyk na die liedjie, dan hou ek van die dynamika wat daar in die liedjies is, wat aan die vers gedeelte en dan die koor gedeelte, en dan die skrywers het een klein bykie weer afgebring het, en die muziek gestrip down het, en dan in fases in die bridge bou, wonderlik gearrange, en dan die lirieke wat gebaseer is op, ek dink is Lukas 15, wat die gelykenis van die parable of the lost sheep verduidelik. Goeie lirieke, goed geskryf, en is net een exceptional song, en het verduidelik hoekom dit so groot in die gospel music scene is.
Zari, als jij nou naar die Likie kijkt, wat is die goed is wat voor jou uitstaat? Ek dink die ding wat my die meeste uitstaan is die koorgedeelte waar hulle sing oor hierdie overwhelming, never ending, reckless love of God. En een van die kere wat ek dit verskriklik mooi gesnap het en eintlik myself die vraag gevra het, maar wat sê hulle hierso? Het ek gekyk hoe ou ook reflekteer oor hierdie liedjie en die ou is ateëës. En hy sê toe, maar wat so mooi is, is die eerste keer hoor hy dat iemand praat van God se liefde is roekeloos. En hy vra die vraag, maar wat beteken die woord roekeloos? En ek besef toe, dis nie die idee wat ons het van roekeloos nie, maar dis daai idee van ek is bereid om my lewe vir jou te gee sodat jy kan lewe. En ek dink dit is so mooi. Ek dink dit is so mooi en God hou aan en aan en aan. En hy is die heeltyd is in die prentjie en Jesus is die heeltyd by jou, ongeag en ek bly by jou staan. En ek dink dit is wat my so mooi is van die hele prentjie van Reckless Love. Ja, daar was 'n hele kontroversie oor die feit dat Corrie en sy medeskrywers gepraat het van Reckless Love en veral die woordjie Reckless. Yes. As ons het in Afrikaans vertaal en praat ons van die woordjie roekeloos. Ja. En dan die ouens gevra, hoe kan jy die liefde van die Here aan so 'n woord koppel? Ja. Dat dit reckless is. As ek dink aan die woordjie roekeloos, dan dink ek aan die mekaarigheid. Mense koppel dit aan die negatiewe, ja, jy sal sê 'n roekelose bestuurder maak ongelukke en so aan. Maar toe het ek 'n klein bietjie gaan oplees en daar is 'n ou wat vir hom gevra het, hoekom juist het jy die woordjie reckless gebruik? En ek gaan nou in Engels en quote en aflees wat Corrie dan gesê het. When I used the phrase the reckless love of God, when we say it, we're not saying that God himself is reckless. He's not crazy. We are, however, saying that the way he loves is in many regards quite so. But what I mean is this. He's utterly unconcerned with the consequences of his own actions with regard to his own safety, comfort and well-being. He doesn't wonder what he'll gain or lose by putting himself on the line. He simply puts himself out there and on the off chance that you and I might look back at him and give him that love in return. En dit vat vir my so na 'n plek toe dat die Here of Jesus al sal doen net om jou te pasoe en jou nader te bring. Ja, vir my sien ek die prentjie dat ons doen soveel goed is om weg te gaan, maar dan is daar 'n skrif wat vir ons verduidelik en skryf wat sal ons kry van die liefde van Jesus. Ja. Het skep vir my 'n prentjie dat die Here sal alles en nog meer doen, net om ons nader te trek. Ja, nee, dit is verseker so, en ek dink dit sluit vir my so mooi aan by die reeks wat ons nou mee besig is. Die reeks oor daai verhouding bou, verhouding hê saam met Jesus, en verhoudings en gesinne. En dit is hierdie idee van ek gaan aanhou agter jou aanhardloop, ek gaan jou nog steeds kies, geen om hoe moeilik dit is nie, geen om sleg dit gaan nie, geen om wat jy doen nie, ek kies jou nog steeds, ongeag dit. En ek dink dit is dieselfde ding wat ek probeer oordra, is dat ons mense met mekaar ook kies. Dis geen om wat gebeur nie, ek kies jou nog steeds. Yes. En dit is vir my so mooi hoe die hele liedjie ons reek so mooi by mekaar bring. Ons het nie hom gekies nie. Hy het ons gekies. Hy het ons besoek. En ek wil jy nou uitnooi om te luister na hierdie opname wat die Doxa Deo Raslo Band gedoen het van Reckless Love. Singing on.
coming after me. There's no wall they won't kick down, lie won't tear down, coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie won't tear down, coming after me. Dank je aan Henry en zijn span voor die exceptional rendition van Reckless Love. Ik hoop u bij de huis het geniet. Ik hoop u die gesels geniet. Zahari, baie dank je dat je samen vandaag met mij gesels het. Ja, baie dank je Alfredo. Dat was mijn baie lekker geweest. En ons, ek hoop ons kan het gaan weer doen. Ja, en soos u kan zien aan die kleren draag, dis koud. Maar die liefde van die Here bly warm en inviting. Verzeker. Tot de volgende keer. Muziekgroeten.